Kom ons lees saam, broeders en susters, uit die woord van die Here uit 1 Korintiërs 15. 1 Korintiërs 15. Ons gaan lees vanaf vers 12 tot 20 en dan vanaf vers 55 tot 58. In Korintiërs 15 vanaf vers 12 tot 20. As ons dan verkondig dat Christus uit die dood opgewek is, hoe kan party van julle nog beweer dat daar geen opstanding van die dooies is nie? As daar geen opstanding van die dooies is nie, beteken dit dat Christus ook nie opgewek is nie. En as Christus nie opgewek is nie, is ons prediking sonder inhoud en julle geloof ook sonder inhoud. Verder sou dit beteken dat ons vals getuienis oor God afgelê het, omdat ons teen God ingetuig het dat hy Christus opgewek het. As dit dan waar is dat die dooies nie opgewek word nie, het hy Christus ook nie opgewek nie. As die dooies nie opgewek word nie, is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, is julle geloof waardeloos en is julle nog gevange in julle sondes. Dan is ook die wat in Christus gesterf het verlore. As ons net vir hierdie lewe ons hoop op Christus vestig, is ons die bejammeringswaardigste van alle mense. En dan lees ons die laaste paar verse uit 1 Korintiërs 15. Ek lees vanaf vers 55. Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Die angel van die dood is die sonde, en die sonde kry sy krag uit die wet van God. Maar ons dank God, dat hy aan ons die oorwinning gee, deur ons Here Jesus Christus. En nou, broeders en susters, nou kom ons by ons teksverse. Daarom, liewe broers, wees standvastig, onwankelbaar, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet, dat julle inspanning in diens van die Here nie te vergeefs is nie. Daarom, broers, wees standvastig, onwankelbaar, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet dat julle inspanning in diens van die Here nie te vergeefs is nie. Dis 1 Mei, broeders en susters. Dit is Werkersdag in Suid-Afrika. En as ons hierdie naam hoor, Werkersdag, dan weet ons, ons moet almal werk. Vandag, môre, oormôre, lewenslank moet ek en jy werk. Nou wil ek jou vanoggend vra, hoe voel jy oor jou werk? Wat jy elke dag moet doen? Hoe voel jy daaroor? En kom ons probeer eerlik wees vanoggend. Is jou werk wat jy daagliks moet doen. Is dit dalk vir jou, ja, te vergeefs, eindelijk heeltemal sinloos? Voel jy dalk dat dit is een gejaag na niks, is een gejaag na wind? Of kan jy sê, dit, waarmee ek bezig is, is my werklik sinvol. Is nie te vergeefs nie. Is my vrugbaar. Weet jy, broeders en susters, die prediker het eens
met die oe, met die verlichte oe van die Heilige Geest. Gaan kyk na die mense lewe, soos wat hy dit noem, onder die son. Na die mense se lewe los van God, sonder die Here. Met skerp oor deur die Heilige Geest het hy gaan kyk. Wat gebeur daar? En wat het hy gesien? Hy sê vir ons in sy boek, die boek Prediker, hy het gesien hoe soog en sweet die mense, maar elke dag, nimmer eindigen, is een gesoog en een gesweet op hierdie aarde. Die prediker sê, hy het 'n dodelike eentonigheid raak gesien. Elke dag is maar weer dieselfde as gister. Môre moet ek baie dinge doen wat ek vandag ook gedoen het. Die prediker sê hy sien 'n dodelike eentonigheid. Maar hy sê, hy sien ook 'n dodelike kringloop. Waarin dinge op die ouend afwaarts loop. Weet jy, dit het die prediker die vraag laat vra. Nou wat het die mens nou eintlik aan alles waarmee hy hom so besig hou? Wat het hy nou eintlik aan alles waarin hy soveel sorg moet spandeer? Waarin hy soveel ywer moet insit? Sê wat het die mens op die ou end daarvan? Dan typies van die prediker, dan sê hy ook, jy moet op die ou end alles wat jy tot stand gebring het, aan iemand anders nalaat. En hy sê dan, jy moet het nalaat, maar dan weet jy nie ooit, is jy nooit seker of daar die persoon een dwaas of een wyse man gaan wees, wat met dit wat jy tot stand gebring het, verder kan werk nie. Weet jy, ons allemaal ken die slotsom, waartoe die prediker kom. Weet jy, hy het, ek het klaar vir jy gesê, hy het onder leiding van die Heilige Gees fyn waargeneem, hierdie lewe onder die son. En wat is die gevolgtrekking waartoe hy kom? Ek gaan kyk in die boek Prediker, hy gooi daai gevolgtrekking reg in die begin van sy boek voor ons neer. Hy sê alles te vergeefs. Asof nie genoeg nie, herhaal hy dit. Hy sê alles is te vergeefs. En daarby nog 'n derde keer wat hy sê, dit is alles te vergeefs. Te vergeefs beteken, het kom tot niks. Het is vrugteloos. Sinloos. Leeg. Weet jy, saam met die prediker, broeders en susters, denk ek wil jy saam met my eindelijk maar moeg en moedeloos word. Maar weet jy, met sy boek, die boek Prediker in die Bybel, kan ons sê, wil die Heilige Gees deur die prediker vir jou en my eindelijk wakker skud. Deur sy hele boek Prediker, wil hy ons vlamskerp waarsku teen 'n lewe los van Christus. Weet jy, met sy hele boek wil hy ons as ware stoot en al verder stoot tot in die hande van Jesus Christus. Hy wil ons hinkering na hom versterk. Hy wil ons afhanklikheid van Jesus Christus laat toeneem.
Hy wil ons laat groei in ons bewondering vir ons Here Jesus Christus. Kom doen hy dit? Omdat daar in Jesus Christus, my liewe broeder en suster, ook 'n ander antwoord is op die vraag na die sin van ons werk. 'N ander antwoord as alles is te vergeefs. Vrugteloos. Bereik niks. Weet jy, Paulus gee vir ons hierdie antwoord in ons teksverse. Kyk net 'n bietjie hierna. Julle inspanning in diens van die Here, en hoor dit, is nie te vergeefs nie. Kom ons stel dit positief. Jou inspanning in diens van die Here is sinvol. Hoor jy dit? En nou, broeders en susters, as Paulus hier sê, julle inspanning in diens van die Here is nie te vergeefs nie, dan geld dit nie net vir sogenaamde, kom ons noem dit kerkwerk nie. Glad nie. Waar ek en jy besig is om tot eer van die Here ons klein babietjie of ons kind te versorg, is dit inspanning in diens van die Here. Waar ek tot eer van die Here besig is om my kind groot te maak en in baie keer, ja letterlik op my knieën, is dit inspanning in diens van die Here. As ek en jy tot eer van die Here ons firma bestuur, as ons tot eer van die Here vragmotors op die paaie van ons land hou, as ek tot eer van die Here die geld wat die Here vir my gee, goed en reg bestuur, as ek tot eer van die Here die aftreetyd van my lewe gaan vul met betekenisvolle sake, is dit alles, broeders en susters, inspanning in diens van die Here. En daarom sê Paulus, is dit sinvol. Hoekom is dit sinvol? Hoekom is dit sinvol? Het jy vanoggend gesien hoe Paulus ons teksverse begin? Kom ek wys dit weer vir u. Kyk 'n bietjie, hoe begin hy hierdie vers? Hy sê, daarom my broers, wees standvastig, onwankelbaar, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet dat julle inspanning in diens van die Here nie te vergeefs is nie. Sien jy? Hy begin met, daarom broers. Wat het dan gebeur? Wat maak dat jou en my inspanning in diens van die Here, dat dit nie te vergeefs is nie, dat ons besig is met sinvolle, vrugbare arbeid. Wat het gebeur? Gaan kyk 'n bietjie waaroor skryf Paulus net voor hierdie verse. 57 verse lang. Waaroor skryf hy voordat hy nou hierdie gevolgtrekking maak? Hy praat in baie sterk taal. Hy praat in detail. Waaroor? Jy het dit opgetel? Jy het dit raak gesien? Hy praat, eindelik besing hy die opstanding van ons Here Jesus Christus. Dis waaroor die hele hoofstuk omtrent gaan. Die feit dat Jesus Christus uit die dood opgestaan het.
tussen alles is te vergeef, sinloos en sinvol, vrugbaar, niet te vergeefs nie. Sê daar tussen staan die opgestane levende Heere Jezus Christus. En nou ken hy sy lewe. Hy het vanuit die hemel, ook aan die son, soos wat die prediker sê, na hierdie wereld gekyk, en het lief gehad. Hy het in hierdie wereld en in hierdie lewe ingekom, om jou en my te kom verlos. Om in te kom, moes hy mens word, voluit mens word, een mens soos ek en jy wat dors is, wat honger word. Hy het hom laat vastdraai deur lyding, deur pyn en smart. Dan sê hy het in die kringloop van lewe en dood ingekom. Hy sterf in hierdie wêreld. En hy word selfs na sy dood en met doeke toegedraai. Alles te vergeefs, het sy vyande daai dag gesê. Alles te vergeefs, denk ek, so wou die disipels sug. Hy is dood. Maar op daai derde dag, ons kan sê, op daar die groot sondag in hierdie wereldse geskiedenis, staan Jezus Christus uit die doodheid op. Staan hy die dood op en hy deurbreek die tervergeefsheid van ons lewe. Weet die broeders en susters, sy betaling vir al ons sondes. Sy oorwinning, sy magtige oorwinning oor die dood en oor die sonde. Gee aan jou en my lewe, ons wat aan hom behoort. Het gee ook aan ons werk elke dag, ewigheidswaarde. Omdat hy die eersteling uit die dood is, sal ons sy kinders omvolg. Dis waarop Paulus skryf in 1 Korinthe 15. Ons sal ook een dag in heerlikheid opstaan. Hy laat ons deel in sy oorwinning oor die magte van te vergeefsheid. Van doodsheid. Hy laat ons reeds in hierdie lewe deel hê aan hierdie magtige oorwinning van hom. En is wonderlike vrug van sy opstanding. Gee hy sy gees om ook in ons te kom woon. Die gees van lewe, van nuwe lewe. En so vat hy ons en voer ons saam met hom in sy triomftog. Broeders en susters, wie werklik aan Jezus Christus vas is, wie werklik voluit in hom glo as my Here, as my koning, as my verlosser, is bevry van 'n vervelige groef lewe. Is wonderlik bevry van die verskriklike te vergeefsheid waarvan die prediker praat. Wie vervul is met die Heilige Gees, werk met vrug, want hy word meegevoer in Christus se triomftog. Wie vervul is met die Heilige Gees, is skeppend, is oorspronklik, is vars, is nuut, is vol initiatief. Hy is vrugbaar. Weet jy, daar is vandag nog baie mense wie se lewensmotto is,
Laat ons Eden drink, want morgen sterf ons. In Korinthe was nou ook zulke mensen. Laat ons Eden drink vandaag, want alles is te vergeefs, morgen sterf ons. Is die levensmotto van een te vergeefse leven. Een leven onder die zon, zoals die prediker sê. Een leven zonder God. Een leven zonder die opstanding van Jezus Christus uit die dood. En nou komt Paulus. In die laatste vers van 1 Korinthe 15. Hij zei, omdat Jezus Christus opgestaan het, mijn broeders en zusters, die eerste wat hij zei is, wees standvastig. Weet je wat betekent hier die woordje standvastig? Het betekent om te zitten. Om te zitten. Het is alsof Paulus voor ons zei, gaan zitten met jullie leven op die opstanding van Jezus Christus. Gaan zitten op die heerlijke feit. Dat hij opgestaan het uit die dood. Hij zei: dit moet die basis van ons leven wees. Die basis onder ons voeten. Die fundament waarop ons leven bouwt. Moet die fundament wees. Van waaruit ik mijn dingen doe. Van waaruit ik mijn werk doe. Hoe ik elke dag van mijn leven. Jezus Christus, zijn opstanding, sy oorwinning, en die feit dat ek aan hom behoort, broeders en sisters, gee aan jou en aan my leven, ewigheidswaarde, ook dit wat ek en jy elke dag moet doen. Paulus sê verder, hy sê, wees onbeweeglik. Moet jou nie laat intrek in een wereld wat al hoe meer begin sê, laat ons eet en drink, want morgen sterf ons. Moet jou nie daarin laat intrek nie. Moet jou nie laat ompraat dier swartgallige mense. Hy sê, alles is te vergeefs. Te vergeefs dat ek iets doen in hierdie land. Jou nie laat intrek nie. Laat jou hoop op Christus levend bly. Hou hom voor oë elke dag. En dan sê Paulus, wees altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet dat julle arbeid in die Here nie te vergeefs is nie. Broeders en susters, wie in die opstanding van Jezus Christus glo. Wie deel het aan die opstanding van Jezus Christus uit die dood. Wie deur die geloof saam met hom opgestaan het in een nieuwe leven. So iemand staan op. En werk voluit in diens van sy Here. Dit is my so prachtig dat die Bijbel sê, God maak ons so sy medewerkers. Hy maak ons so sy enthousiastische medewerkers. Want Christus voer ons saam met hom in sy triomftog. Jy word God sy medewerker. En dit wat jy in hierdie land doen, wat jy in hierdie gemeente doen, wat jy doen in jou kostbare huwelik en gesin, wat jy doen in jou omgeving, wat jy doen in die lewe van een ou babiekie wat die Heer aan jou toevertrou het, wat jy moet groot maak, hy maak jou tot sy medewerker.
in al hierdie goed wat jy moet gaan doen. Daarom maak hy ons mense wat alles wil gee. Wat alles wil gee. En die hele tyd weet ek, ek werk in die richting van die lig, die groot dag van die Here wat kom. Ek sien dit in die geloof. Daarom werk ek in daardie richting. Want ek is 'n mens op wie se gesig die glans van die lig reeds skyn. Omdat ek deel het aan die oorwinning in Jesus Christus. Jou en my dagtaak, broeders en susters, ongeag wat het is, is in Christus ewigheidswerk. Nooit, maar nooit te vergeef nie. En daarom, gaan geniet jou werk. Gaan geniet het wat jy kan doen in diens van jou Here. Gaan voluit. Geniet elke oomblik daarvan. Want jou Here, ons Here Jesus Christus, het opgestaan. En jy saam met hom. Amen. Kom maar doen ek nou vir ons 'n gebed. Onse hemelse Vader, ons dankie dat ons kan leef en kan werk. Van die magtige oorwinning van ons Here Jesus Christus oor die dood, oor die duivel en al sy magte. Ons dankie dat ons mag weet, hy voer ons saam met hom in sy triomftog. En daarom is dit wat ek doen tot u eer, sinvol. Vader, gebruik ons as u kinders. Seën alles wat ons doen in ons huise, by ons werk in hierdie land, om u te verheerlik. Mag ons as u kinders nooit moed verloor nie. Maar mag ons vars en nuut werk, bekragtig deur u Gees. Ons bid dit om Christus ontwil. Amen.